Yes! Ahoy julle. Sê ons het nou al so baie gehoor wat genade is en hoe Jona regtig hard moes hoor wat genade is voordat hy dit verstaan het. Sê hier in Efesiërs 2 vers 4 tot 5 lees ons: Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van oortredings saam met Christus lewend geraak. Uit genade is hulle gered. So daai stukkie uit genade is hulle gered. Is omtrent Jona se storie in een sin. Sy uit genade uit is Jona gered uit die see uit. Uit genade uit is Nineve gered. Uit genade uit het Jona dit oorleef onder in die visse se maag en nie dood gegaan nie. Sê en die ergste van dit alles is, hy het verdien om dood te gaan. Hy het verdien om stof te voel. Dood. Ek dink ons almal doen. As ons kyk na hoe baie sonde ons al in ons lewe gedoen het. O, julle. Ek dink nie een van ons kan soos 'n stukkie goud voel nie. Ons almal kan maar eerlik net so stof voel. Maar hier is die wonderlike ding. Sê selfs al voel ons so stof wanneer ons slegte goeders doen. Ag man, as jy iets nie reg kry nie. Ag gatsie, hierdie stof spring rond, hoor. As jy iets nie reg kry nie, as jy 'n toets dop, as jy net, ag man, jy kan jou bal gevang kry nie. Ek het so lank gesukkel om 'n bal te vang. Ek sukkel net ek. Ek en balle is net 'n maatjie, okay? Tot vandag toe sukkel ek om goed te vang. Maar in elk geval. Jy kan voel so stof, soos iets nutteloos. Maar met God se genade saam, né? Met God se genade saam. Uit stof uit. Letterlik uit stof uit. O gat, ons moet dit gemeet het. Gelukkig het ek dit vooraf gemeet. So okay, so jy gooi 250 ml, né? 'n Koppie. Gooi dit daarin. Gelukkig weet ek die glas was van tevore tot omtrent daar vol. Toe ek gekyk het of die 250 ml in die glas pas. So toets eers hoe groot jou glas is voordat jy dit doen. Okay, en dan kan jy sommer die roomysstokkie vat en dan roer ons op. So in ons verdien eintlik om so stof te voel, né? Eintlik. Maar met God se genade saam kan hy uit stof uit ons iets wonderliks maak. Yes, hy kan ons kristalle maak. Sê ons gaan vandag kristalle maak uit stof uit. Maar dit is regtig stof nie, dis boraxpoeier. En boraxpoeier en warm, warm, warm water. En so 'n paar dagies, ek kyk ek moet nou mooi roer, né? Laat hy mooi oplos. En dan binne so 'n paar dagies gaan julle sien hoe hierdie vormpie wat ons gemaak het met hierdie pypskoonmakers en dan 'n tydjie vasgemaak het en dan in hierdie oplossingkie gaan hang. Dan omtrent so 3 dae, né? Dan moet julle dophou. Hoe groei hierdie kristalle? Wow, hierdie pypskoonmakers. Julle is amazing. Kyk so. Okay, nou dat dit so mooi deurgeroer is, jy kan 'n lepel ook gebruik as jy nie so net wil sê. Vou nou 'n vormpie wat vir jou baie mooi is, hang hom so mooi in die middel van die stokkie sodat jy hom so binne in die glas kan sit. En dan binne 3 daggies gaan jy sien hoe hierdie ou stofpoeiertjie boraks 'n kristal word. Sê dis wat genade is. Al voel ons so stof en al verdien ons om stof te wees, het God ons nog steeds innig lief. En uit genade uit is ons gered om ons kristalle, sy lig deur ons kristalle te skyn na buitentoe, in plaas van om se stof op die aarde rond te loop. So gaan uit en gaan skyn jou kristallig, want God het jou gered deur sy genade, net soos hy vir Jona gered het, uit die diepste see uit. Kom ek bid gou vir ons, sodat julle julle kristalle kan gemaak. Sê dankie weer dat ons weet, ons verdien absoluut net die slegste. Ons is so vol sonde en dit is nie die lewe wat U vir ons beplan het nie. Al hierdie storms in ons lewe maak dit regtig net erger. Maar dankie dat selfs al weet ons verdien dit nie, kan U ons nog steeds in kristalle verander. Help ons om U lig deur ons kristalle te skyn, sodat die res van die wêreld dit ook kan sien. Amen. Dankie julle. Julle moet julle kristalle baie geniet. Bon voyage!